Sien mekaar raak en bou aan die span van julle twee. Bedink planne saam, gaan gesamentlik uit veld toe en kyk na die veld, kyk na die weiding, kyk na die diere en ook na die geldsake. Die ou wat meer betrokke is met die bedryf, raak miskien bedryfsblind. Daaroor is dit goed as iemand anders kan inkom en vier oë of twee oogpare sien meer as ene. So dis belangrik om die regte diere uit te gooi, te verkoop so vinnig as moontlik. Dat u na die droogte weer maksimum in produksie kan kom. Die eerste aspek sal nou wees veevermindering. My advies sal dan wees om deur jou kudde te werk, alle uitskotdiere te identifiseer en hulle te bemark. Die volgende volgorde sal dan nou wees om volwasse vee te bemark, wat dan minder produktief is. Dan sal mens gaan kyk na jong uitskotdiere. Daarna sal mens onmiddellik gaan kyk om jou volwasse diere wat wel dan in produksie is op ouderdom te identifiseer en dan die oudste diere dan te identifiseer, 'n vroegspeenstelsel dan te ontwikkel waar jy dan die kalf op 'n baie jonger ouderdom as normaalweg sou speen om die vroulike diere dan die geleentheid te gee om 'n kondisie te bou en dan hulle te bemark. Waar mens dan oor sit is die heel produktiewe diere en die vervangingsdiere om dan na 'n droogte weer jou koeikudde aan te vul sodat jy weer jou veegetalle kan kry op die langtermyn lading, veelading wat jou hulpbron vir jou toelaat.